Geliefdes, die wêreld leer ons om met toe hande te leef. Hou vas, beskerm wat jy het, spaar, moenie mors nie, moenie waag nie. Maar die evangelie wys vir ons 'n God met oop hande. 'n God wat sy woord gee, 'n God wat sy seën gee, 'n God wat sy gees gee. 'n God wat genade gee, 'n God wat mense gee, 'n God wat hoop gee, 'n God wat weer en weer roekeloos en morsig saai. En as ons aan hierdie God behoort, begin ons ook oophandig leef. Oophandig praat, oophandig dien, oophandig kerk wees. Nie omdat ons alles het nie, maar omdat God oorvloedig is. Nie omdat daar geen risiko's is nie, maar omdat die oes aan God behoort. Mag ons gemeente daarom 'n saaier gemeente wees. 'n Gemeente wat nie net praat oor wat ontbreek nie, maar raak sien wat God reeds gegee het. Nie 'n gemeente wat vasval in 'n taal van skaarsheid nie, maar leer om 'n taal van genade te praat. 'n Gemeente wat nie mense meet volgens hoe bruikbaar hulle is nie, maar hulle ontvang as grond waarin God reeds werk. 'n Gemeente wat nie net oor oorlewing droom nie, maar oor vrug, oor liefde, oor diens, oor gemeenskap, oor lewe wat deurbreek. En wanneer ons moeg raak, wanneer ons wonder of dit die moeite werd is, wanneer dit pad en klipbanke en onkruid raak, mag ons hierdie eenvoudige beeld sien. Die saaier het uitgegaan om te saai. Hy het nie opgehou nie en op 'n dag was daar 'n oes, 30-voudig, 60-voudig, 100-voudig. Aan God al die eer. Amen.